Dankie Isak. Die Asiatiese Itermago is vanoggend opgegradeer na bylag 1 van die CITES bewaringlysie in Sandton. Dit beteken geen handel mag met die spesie gedryf word nie. Vanoggend het Indië voorgestel dat die Itermago spesie opgegradeer word na bylag 1 toe. En die woordvoerder van die VSA het begin huil tydens haar voorlegging oor die Itermago. En dit wys jou net hoe emosioneel die gesprekke hier is. Daar is 8 tipe spesies reg oor die wêreld en volgens statistiek is ook een van die dierspesies wat die meeste verhandel word. Hier op eie bodem met die Suid-Afrikaanse weermag al beslag gelê op 'n vraghouer vol skibbe. So dink net hoeveel Itermago is doodgemaak daarvoor. En ons praat nou met Richard Lee, die internasionale woordvoerder van die Wêreld Natuurlewe Fonds of WWF. I4 se Itermago spesialis Mark Hofberg en Lisa Haywood van die Tiki Haywood Trust. Almal spesialiste oor die Itermago. Goeiemiddag julle. Good afternoon. Good afternoon. I see your face when I greeted you in Afrikaans. Richard, let's start with you. Why was it so important to place the pangolin on Appendix 1? That's a fantastic result this morning here at the CITES conference. We had the committee recommending that all 4 species in Asia should be put up on Appendix 1. That's the highest protection in the world. There's a total ban now on trade in pangolins and pangolin products, and they are the most trafficked mammal in the world. And this sends a very clear signal that this has got to stop. All trade's got to stop, and the world that can now come together and start taking the action that's necessary to ensure that the species has a chance of survival. Mark, how endangered are they? So the 2 of the Asian species, the Sunda and the Chinese pangolin, are critically endangered, as found by the IUCN. They have projected losses of the next 21 years of 80 to 90%. So we're talking, I mean, and they're already in some parts are completely extirpated from their range. The 2 other Asian species, the Philippine and the Indian pangolin, are facing similar pressures. The IUCN has them as endangered, and all 4 of these species, the primary reason for their status is because of international trade for their parts. Lisa, what about the African pangolin species? Why aren't they on that appendix yet? And if they don't get there, what's going to happen, you think? Well, we're very concerned at this moment in time because we go in at 2 o'clock and it will be the chance for the African species. All 8 species, 4 from Asia, 4 from Africa, all have scales, and we call it a look-alike factor. So your law enforcement officers from around the world, if they receive pangolin from Africa in Asia, they're not going to know where they're from, and vice versa. Obviously the trade is going out of Africa into Vietnam, so it will be catastrophic if the African pangolins are not uplisted to Appendix 1 at the next session. And has there been any agreement, around the sides of the conference about the African pangolin? I think one of the things that I can say, having been here at the COP for the last few days, is that the African countries have definitely come together and they're showing solidarity in moving forward and wanting this animal to have protection. And I think from my angle, where I'm coming from, is it's really good to see that all African range states are interested in finding out more about this species of animal. But most importantly, I think it's been a real wake-up call for a lot of African nations to realize exactly why their pangolin species are being plundered out of Africa and sent across to Asia. This was something that I think a lot of African nations were not fully aware of, and I believe that this COP17 has brought their full plight into a spotlight, which is fantastic. All right, I know you guys have to run off to your next meeting, and that of course for the African pangolin. So thank you so much for coming in and waiting and talking to us about this. Dit was die internasionale woordvoerder van die Wêreld Natuurlewe Fonds, Richard Lee. En ons het ook vir die I4 spesialis oor Itermago, Mark Hofberg, en Lisa Haywood van die Tiki Haywood Trust. Almal spesialiste oor die Itermago, en soos hulle gesê het, vanmiddag sal daar gestem word of die Afrika Itermago ook op bylag 1 geplaas sal word. En nog 'n opspraakwekkende kwessie is Swaziland se versoek aan CITES op baie kort kennisgewing dat beperkte handel in renosterhoring kan plaasvind. Die Private Rhino Owners Association of PROA het ook die voorstel ondersteun, en ons praat nou met die president van PROA, Pelham Jones. Goeiemiddag Pelham. Goeiemiddag aan julle luisteraars. Hoekom ondersteun julle die voorstel?
Ons sit heidaglik met 'n situasie waar 'n verbod op handel sedert 1977 in plek is, en in daai periode het ons gesien dat dit werk net nie. Die demand of die stropery hou net nie op nie. Ons weet handel is nie die sogenaamde silver bullet. Dit moet 'n gedeelte vorm van 'n pakket van oplossings, insluitend gemeenskappe, beter wetgewing, polisieering, en so gaan dit aan en aan. So ons kom eintlik van 'n hoek van desperaatheid uit, dat ons kry bitter min ondersteuning of hulp van enige ander bronne. Ons dra die verliese, ons dra die kostes van sekuriteit. In totaal, ons is omtrent 145 miljoen US$ uit die sak uit, as jy kyk na ons kostes en ons verliese. So ons is in 'n desperate situasie, waar ons kyk na die moontlikheid van handel, om geld terug te bring na bewaring toe, en op terselfdertyd, as daar 'n wetlike verskaffing van die produk is, ons glo dit kan die onwettige mark tot 'n groot mate beminder. Nou, ek het in julle persverklaring gelees, julle sê dat die pogings wat ons tans doen, dit wat ons nou doen om stropery te stop, dit werk nie. Wat dink jy, behalwe nou vir die renosterhoringhandel, wat kan ons nog doen? Wel, as jy kyk na die uitkoms van die sogenaamde Committee of Inquiry, wat die minister aangestel het, en hulle het einde laas jaar hulle werk voltooi, en dan daarna van die aanbevelings van die Committee of Inquiry, het jy hierdie sogenaamde Rhino Lab, wat kyk na 'n hele klomp aksies en aktiwiteite wat moet gedoen word. En dit dek basies 5 areas. Met ander woorde, ons praat hier van betere wetgewing, ons praat van 'n betere vlak van legal intervention, en dit dek ook 'n nuwe 5 jaar strategie, wat gaan geloop word, of gedryf word liewes deur die polisie. Dat sluit in die rol van state security, dat ons kyk na die transnational crime, ons kyk na die rol van jou gemeenskappe, en ons kyk na aspekte soos demand management, en nie demand reduction nie. Ons ondersteun enige poging om demand reduction reg te kry, maar die hele ding moet gehanteer word as 'n pakket, nie alleen nie. Is dit nie nou te laat om te sê, luister, ons gaan nou handel dryf in horings, terwyl daar nou al vir so lank horings gestroop word, so 'n stroper kan nie instap vir niet vir hom 'n horing steel, en nou sê ons vir hulle maar, luister, kom koop. Wel, dus met ander woorde, ons bereid om terug te staan en toe te laat dat mense van ander lande ons bates kom steel, en ons moet niks daaromtrent doen nie. Dit is nie aanvaarbaar nie. Dit gaan oor die feit dat ons het 'n natuurlike bronne, bate. Maak nie saak of ons praat oor die renosters in die kreerwiltuin of die in privaat of provinsiale besit. Dis 'n nasionale icon. Hy moet bewaar en beskerm word. Ons sê, as jy kyk wat gebeur het deur die res van Afrika, en onthou net, onder hierdie verbod, 23 lande het hulle totale bevolkings verloor. Daar's maar net 10 lande nog met renosters. Van daai 10, 6 van daai lande het bevolkings van minder as 100 renosters. Uganda sit tans met 14 renosters. So Suid-Afrika is die laaste sogenaamde groot bastion. En vir daai rede moet ons alles doen om dit te stop. Jy kan kyk en jy kyk na al jou sogenaamde parallel studies. Byvoorbeeld, kyk na die sogenaamde prohibition in Amerika oor drank. Kyk nou wat gebeur het nou onlangs in Portugal in terme van drugs, waar hulle het bewys dat daar is 'n manier om jou bemark te behandel. Die verskil is renosterhoring is 'n produk wat jou nie kan seermaak nie. As jy kyk as 'n comparison met byvoorbeeld cocaine of wat ook al, daar is dit 'n heel wat meer komplekse produk, en ek sê nie jy moet dit goedkeur nie, maar in die saak van renosterhorings, it forms part of traditional Chinese medicine. It's a 2000-year-old culture, en ons het nie in renosterbewaring ingegaan al daai jare terug, because we wanted to get into the rhino horn trade. Not at all. Maar die feit bly staan, daar's 'n demand vir die produk, dit gaan nie weg nie, ons gaan daai mense nie kan leer ken om hulle aktiwiteite verander. Byvoorbeeld, in Suid-Afrika, ons eet nie honde of snaakse goed, maar dis gedeelte van hulle kultuur.
En dit was die president van Proa Pelham Jones. Hulle gaan 'n bietjie later vandag daardie kwessie op die tafel blaas. Net so voor ek groet, vanoggend is die Kaapse Berg Zebra geskuif na bylaag 2 vanaf bylaag 1 af. Dit beteken dat die zebra nie meer krities bedreig is nie. Die CITES lidlande het die voorstel deur Suid-Afrika aanvaar. Hulle het ook Suid-Afrika geloof vir die goeie werk wat gedoen is om die spesies te red van uitsterwing. En dit is baie goeie nuus vir ons. En dan nou van my, en ek is Susan Paxton, Marlenae Forsie en Frik Wallis terug na jou, Isak.